hou koers saam met die Here. Jy het 'n omdraai bewerk, jy moet hom nou vertrou. Partykeer het jy baie diep in hierdie pad afgegaan en is 'n lang pad vir jou uit. En partykeer is dit 'n donker pad en partykeer is dit 'n moeilike pad, maar weet jy wat? Jy is saam met die Here en jy gaan die pad saam met die Here stap. Psalm 37 vers 23 sê Dawid, die Here bepaal die koers van die mens met wie se pad hy tevrede is en hy ondersteun hom. Jy kan met die vrymoedigheid lewe dat die Here gaan jou ondersteun. Die Here gaan jou dra, hy gaan vir jou help, gaan dit noodwendig 'n maklike pad wees. Dis mos wat ons wil hê. Ons dink mos, hoorie, as ek 'n Christen is, is die pad maklik. Maar dis nie waar nie. Dis nie waar nie. Die pad van 'n Christen is net so moeilik soos enige iemand anders in. Nie noodwendig moeiliker nie. Vir ons is dit eintlik beter want jy gaan minder foute maak, jy gaan minder dom goed aanvang wat maak dat jy een of ander verlies gaan ly. Maar ons lewe is ook moeilik. Ons is in dieselfde wêreld en ons deel dieselfde probleme wat die wêreld beleef. Daar's ander Christene wat meer het as gevolg van hulle geloof, maar ek en jy moet verstaan. My pad saam met die Here is 'n kruispad. Dis 'n kruispad. Dis 'n pad wat ek doelbewus kies om my kruis op te neem en agter Jesus aan te stap. Ek is nie hier om vir myself te lewe nie. Ek is nie hier, Jesus roep ons nie om suksesvol te wees nie. Nou, hoorie, as jy suksesvol is, ek prys die Here saam met jou vir jou sukses. Sukses is nie 'n teken van sonde nie, maar sukses in hierdie wêreld is ook nie 'n teken van geestelike volwassenheid nie. En ek en jy moenie daai goed verwar nie. Die Here hou my en jou verantwoordelik vir wat ons het en wat ons gekry het. Maar wat jy het en wat jy gekry het, sê niks van jou geestelike posisie voor die Here nie. Maar hier's wat ons wel moet vir mekaar sê is, Jesus roep my en jou om hom te volg. En as ek dit doen, dan sê ek waar die Here my wil hê. En weet jy wat? As ek Jesus volg en ek probeer regtig alles in my lewe doen, ek leef vir die Here, dink jy ek gaan dalk nooit weer in 'n doodlooppad beland? Nee, jy gaan nog. Jy gaan. Almal van ons gaan van tyd tot tyd in 'n doodloopstraat beland. En dit is okay. Die ding is net, ek en jy kan klaar kyk of ons daai bord sien wat vir ons wys, ons is nou in 'n doodloopstraat. En ons kan vinnig na die Here toe teruggaan.